Goeiemôre. Ek groet jou in Jesus naam, soos ek jou elke ander oggend groet. En vanoggend groet ek jou met 'n boodskap wat kom uit die welbekende Jeremia 29. Ons begin daar by die 11de vers. Want ek weet, hoofletter ek, watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Dan sal julle hoofletter my aanroep en heen gaan en tot my bid, en ek sal na julle luister, en julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hart. Weet jy, dit laat my so dink aan waar plaas ons ons geloof? In wat plaas ons ons geloof? Weet jy, so maklik om te sê, maar my hoop is in iets. Maar is jou hoop in wêreldsomstandighede om jou, in wêreldsdinge? Is jou hoop in jouself om dit te kan maak? Of is jou hoop in God? Romeine 15 vers 13 sê, en mag die God van die hoop julle vervul met alle blydskap en vrede deur die geloof, dat julle oorvloedig kan wees in die hoop deur die krag van die Heilige Gees. Weet jy, Kersfees is verby, die geboorte van Jesus is verby. Ons is op hoopvol op die Here om ons in die nuwe jaar in te vat, en as dit sy wil is en ons gaan deur. Hoe wil jy hierdie nuwe jaar aanpak? Wil jy hierdie nuwe aanpak op jou eie krag? Of wil jy hierdie nuwe jaar wat die Here jou skenk aanpak met jou hoop op Christus? In ander woorde, jy plaas al jou vertroue, jy trek al jou wysheid, jy soek al jou krag vanaf die Here. Jy steek jou hand uit en Jesus neem jou hand en hy sê, kom my kind, ek sal jou deur hierdie jaar neem. Ek wil hierdie gedagte vanoggend by jou los en mag dit absoluut vir jou 'n nuwe jaarsvoorneme wees. En mag dit nie net bly by 'n voorneme nie, maar mag dit 'n fisiese daad wees. Soos Jakobus tereg te skryf, julle het nou die woord gehoor, julle het dit gesien, begin dit nou doen. Ek is Pastoor Gary. Ek laat hierdie kragtige en hierdie liefdeswoord van die Here by u vanoggend. En mag dit u die rigting gee vir die jaar wat voorlê. Seëngroete, brood en water, 5 minute woordbediening. En ek sê weer, Jesus is baie lief vir jou. Amen.